30 April 1845, slag van Swart Koppies. Aram Kok III was hoofman oor die Griekwas in die Philippolis omgewing gedurende 1837. Voortrekkers het geleidelik die gebied bekend as die Trans-Oranje tussen die Oranje en Rietrivier begin binnentrek. Die sendeling John Philip het die Britse owerhede oorgehaal in 1843 om 'n verdrag van hulp in tyd van nood met die Griekwas te sluit. Kort voorlank het die probleme ontstaan en het Kok hom op Brittanje beroep vir beloofde hulp. Die Britse aanval is voorafgegaan deur 'n geveg met die Griekwas, waarna die Britse magte onverwags tot die stryd toegetree het. 3 voortrekkers het gesneuwel, 15 is gevang gedurende 1965 tot 1967 in die stryd teen Brittanje. Die Here 17 het toe opdrag gegee dat 'n duursame klipvesting die fort moes vervang.